Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir hierdie week vind ons in Efesiërs 1 vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Efesiërs 1 vers 3, ek lees weer. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel, in Christus. Efesiërs 1 vers 3. Ons kyk hierdie week na les 2. God se verhewe Christus gesentreerde plan vir 1 tot 7 Julie. Vandag se les vir Sondag 2 Julie, kyk ons na gekies en aanvaar in Christus. In Efesiërs 1 vers 3 tot 14 dank Paulus God vir al die seëninge vir die evangelie. Kom ons lees dit saam. Efesiërs 1 van vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus, na die welbeha van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het na sy welbehaag wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël met die doel om alle dinge wat in die hemel is sowel as wat op die aarde is onder een hoof in Christus te verenig. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons ten volle daartoe verordeneer is ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het, in wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Paulus loof God vir alle geestelike seëninge wat God deur die Heilige Gees aan die kinders van God gee. God sien die gemeente as heilig en sonder gebrek in Christus, as kosbare seuns en dogters van God, op grond van nie die skepping nie, maar ook deur ons verlosser te word deur Jesus Christus, en dit voor die hemel en die aarde bestaan het. Efesiërs 1 vers 3 het gesê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Hierdie hemele, wat deel vorm van ons seëninge, is die woonplek van God, waar heilige engele God dien en aanbid. Ons het toegang tot die sfeer van die hemele, waar seëninge deur Christus van God se troon na ons toe vloei. Maar daar is ook 'n ander hemele of lig, waar die bose magte van hierdie wêreld is, wat ook hulle invloed op die mens uitoefen en in opstand bring teen die heerskappy van Christus. Maar die wat Christus se heerskappy aanvaar, is reeds voor die grondlegging van die wêreld uitverkies, almal wat hom wil aanneem. God het nog altyd beplan dat die mens in Christus gered sal word, want hy het ons lief, jou lief. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les, waar ons kan sien, Heer, dat U ons in gedagte gehad het, voor daar selfs nog tyd was, dat die plan van verlossing reeds in plek was, en U aan my gedink het, my lief gehad het, nog voor die aarde bestaan het. Ek loof en ek prys U groot naam,
vir die plan van verlossing, vir die evangelie van liefde, vir die verlossing van die mens. Mag u naam geloof en geprys word, tot in alle ewigheid. Seën ons vandag, Vader, asseblief. Mag ons, laat u seëninge deur ons na ander toe ook gaan, en hulle ook kan ervaar, u is 'n God van liefde. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.